trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend aanbidding tyd saam. Stilte tyd saam. Ons praat oor aanbidding. En dankie dat jy weer ingeskakel het om saam met ons te groei in 'n hart van vrees en liefde en aanbidding vir God. Vandag se skrif Psalm 119, daai lang hoofstuk vers 33-34 sê: U moet vir my leer wat U wette beteken, sodat ek altyd kan doen wat die wette sê. U moet my help om te verstaan, sodat ek kan doen wat U vir my leer, en sodat ek daaraan gehoorsaam kan wees met my hele hart. Hier sê die skrywer vir ons, aanbidding is gehoorsaamheid. En ek dink ons almal verstaan dit in die lig van ouers kinders. Nee, jou kinders kan nie vir jou sê, papa, ek is lief vir jou, en dankie vir alles wat papa vir my doen, maar hy luister nie vir wat ek vir hom sê nie. So ons sê vir ons kinders die hele tyd, gehoorsaamheid is 'n teken van liefde. Gehoorsaam is 'n teken van aanbidding. Gehoorsaamheid is 'n teken van respek. So gehoorsaamheid gaan hand aan hand met oor die vrees ons die Here. Luister ons vir die Here. Aanbid ons die Here. En daarom sê hierdie skrywer, David sê hier in Psalm 119, hy sê, Here, leer my wat is U wil. Leer my om te verstaan wat is die beginsels en die gebooie. Leer my die belangrikheid daarvan, want ek wil aan U gehoorsaam wees. So kom ek en jy maak dit ook ons gebed. Here, ons wil gehoorsaam wees. Ons wil verstaan wat is U wil, want dis ons aanbidding. Weer een keer, ek het het al gesê, aanbidding is nie net sing van liedjies nie. Aanbidding is 'n leefstyl van gehoorsaamheid aan die Here. So kom ons bid saam, Here, leer ons U wil, U beginsels, en ek wil dit gehoorsaam. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons kan groei in 'n lewe van aanbidding. 'N lewe van liefde, 'n lewe van vrees en respek. En dankie dat U ons wys dat dit is om U wil te doen, gehoorsaam te wees. So Here, leer ons U wil. Beloftes is geskryf, die nuwe verbond is dis in my hart, is in my gedagtes, is binne in my. Ek weet wat U wil is. Gee ons die liefde, die hart om dit te doen, Here. Dankie daarvoor. Ons wil U gebooie en beginsels volg, Here, met alles binne in ons, omdat ons U liefhet. In Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien julle weer môre.